Jeug is die toekoms van ons land. Ons hoor dit dikwels tydens gesprekke wat gevoer word oor die vooruitsigte van ons land. En dit is beslis die jeug wat ook die toekoms van ons kerk in hul hande hou. Dit is waardevol dat ons verstaan wat die kerk dan vir die jeug beteken. Vandag gaan ons gesels met drie jong teologiestudente van die Hervormde Kerk en ons gaan luister na wat die kerk vir hulle as jong mens beteken. Ek is Helga Du Plessis en ek vorm deel van die jeug van ons kerk. My naam is Ad Hatting en ek vorm deel van die jeug van ons kerk. My naam is Anedrika de Lange en ek vorm deel van die jeug van ons kerk. Vir my is kerk wees om deel te wees van iets groter as myself. Dis 'n ruimte waar ek myself kan wees tussen 'n gemeenskap wat mekaar liefhet en mekaar ondersteun. Die kerk is nie net 'n plek of 'n gebou nie. Dis 'n familie van mense wat mekaar liefhet, wat saam staan. Maar vier ons ook die goeie nuus van die evangelie van Jesus Christus. Die kerk dien vir my as 'n bron van inspirasie om my roeping as God se kind uit te leef. Die kerk is nog altyd vir my 'n veilige ruimte waar ek eerlik kan wees oor my emosies en my gemoed. So wanneer ek alleen, geestelik moeg of oorlaai is, bring die kerk vir my nuwe hoop. Hoop het na die wêreld toe gekom in die vorm van Jesus. Hy het nie net hoop vir ons gebring nie, hy is ook die hoop wat in ons harte leef. En daarom is ons geroep om ook vir mense hoop te wees. Dit beteken ons moet opdaag en teenwoordig wees vir die mense wat alleen en hopeloos voel. Vir my as jong mens en vir die toekoms van die kerk is dit belangrik om deel te vorm van 'n geloofsgemeenskap, want dit is die beliggaaming van die hart van die drie-eenheid in mense se harte, hande en voete. Dit is die huisgesin waaraan ons deel is. Maak nie saak waar ons onsself in die wêreld bevind nie. God is 'n God van verhoudings en daarom is ons verhoudings met mekaar belangrik. Ons leef saam, ons leer saam, ons hoop saam, ons glo saam, ons bid saam. Ons is daar vir mekaar en ons is daar vir ander. Jesus Christus is die hoop vir ons jeug. Jesus Christus is die hoop vir ons jeug. Jesus Christus is die hoop vir ons jeug.